dinge in die Bybel wat my telkens tekenbord toe vat en vir my ongelooflik baie beteken, is die feit dat God, Jesus, met kwaliteit werk. Hy het min mense gehad in wie hy baie belê het en wat toe 'n reuse verskil gemaak het. En dis baie keer 'n inspirasie vir my as ek iets doen wat ek mee sukkel, dan sê ek, doen net die regte ding. Hou net aan om die regte ding te doen. As ek byvoorbeeld 'n moeilike klassieke klavierstuk speel, word jy ongeduldig en jy kry hom net nie reg nie op 'n plek en begin jy maar net vinnig te speel, maar jy speel hom verkeerd. Tot iemand vir my sê, al wat jy nou doen, jy oefen nou net jou fout in. Die beste bly nog steeds, speel hom reg, speel hom stadig, maar hou net aan en hy word beter, kwaliteit. Dankie dat julle hier is. Dit is lekker saam met julle. Ek sien so uit na vanaand. Kom ons word stil. Ons Vader, dis vir ons 'n voorreg om hier te wees, maar ons besef vanaand dat dit eintlik 'n eer is om hier te wees. Want hier is ons saam met die kinders in die huis met die woord voor ons oop. En dankie dat U reeds met ons praat en dat U ons opgewonde maak oor dit wat U vanaand uit die woord vir ons gaan sê. Dankie dat ons in U teenwoordigheid kan wees. Amen. Ons kyk na die nuwe jaar en dat ons in die nuwe jaar nie slagoffers wil wees van wat die jaar met ons doen nie, maar dat ons beheer wil neem en besluite wil neem wat 'n verskil gaan maak. Die een wat ons vanaand na kyk is neem beheer van jou omgewing. Mense is sosiale wesens, hulle word gemaak om tussen ander te leef. Mens wil graag in hierdie tyd, omdat jy opstandig is en kwaad, wil jy onttrek en sê, ek gaan sommer op my eie bly, in 'n woestyn of 'n ding, niemand wat my krag kan afsit of my in die verkeer my kan kwaad maak nie, ek wil net op my eie wees. Maar jy gaan dit nie maak nie, jy gaan dit nie lank maak nie. Ons is gemaak om tussen mense te wees, en ons het nou heel wat gepraat daaroor gisterand ook, maar vanaand oor, ons is in 'n omgewing geplaas, ons is op 'n planeet geplaas, wat ons nie gemaak het nie, ons het hom gekry, en moet dit nie vertrou as ek 'n aardbol naby my het nie. Hester sê, kry ons weer 'n adreskundeles vanaand, Mani sê, jippie, Hester sê, ek hoop is gou verby. Nee, ek skeer gek, jy sien haar nou protesteer hoor. Kom ons lees 'n psalm, 'n pragtige psalm, 'n bekende psalm 24. Psalm 24, Dawid het hom geskryf, gedig en gesing, en hy het sy liedjie uitgegaan. Die aarde en alles wat daarop is, die wêreld en die wat daar woon, alles behoort aan die Here. Want hy het die fondamente daarvan in die see gelê en dit stewig gevestig in die waters. Wie mag die berg van die Here opgaan? En wie mag in sy heiligdom gaan staan? Die een wie se hande rein en wie se hart suiwer is, wat alle bedrog vermy en geen vals eed aflê nie. So iemand sal van die Here seën ontvang en God sy redder sal reg aan hom laat geskied. Die mens wat aan sy wil vra en hom dien, is die geslag van Jakob. Verbly julle poorte, wees bly, eeue oue deure, want die magtige koning wil ingaan. Wie is hierdie magtige koning? Die Here, sterk en geweldig, die Here, oorwinnaar in elke stryd. Verbly julle poorte, wees bly, eeue oue deure, want die magtige koning wil ingaan. Wie is hy, hierdie magtige koning? Die Here, die Almagtige, hy is die magtige koning. Ons besinning vanaand gaan groei uit vers 4 en 5. Daar word gevra, wie mag op die berg van die Here staan, wie mag op hom gaan en wie mag in sy heiligdom staan, en dan hierdie woorde, vers 4 en 5. Die een wie se hande rein en wie se hart suiwer is, wat alle bedrog vermy en geen vals eed aflê nie. So iemand sal van die Here seën ontvang en God sy redder sal reg aan hom laat geskied. Die aarde en alles wat daarop is, behoort aan die Here. Hy het die fondamente daarvan in die see gelê en dit stewig gevestig op die waters. Jy hoef nie lank op die aarde te wees om beïndruk te wees nie. En jy kan kies watter veld jy wil en jy kan, dit is hoe dit deesdae lyk, 'n wetenskap daarvan maak op 'n klein fasetjie daarvan. Jy kan op 'n
fraksie van 'n atoom kan jy jou hele lewe spandeer. Doktersgrade en goed doen. Dan jy nog nie eens geraak by waar gaan hierdie atoom heen nie. Net oor die wonder van 'n atoom is daar hoeveel doktorale proefskrifte al geskryf. En as jy na die aarde kyk, dis ongelooflik. En wat hy hier kyk is net na die grootheid daarvan. Nou, hulle het nou maar gepraat in die wetenskap van daai tyd, en hulle het gesien, hierdie aarde is, onder andere het hierdie dinge om die dag getref, is verskriklik swaar. Hy praat van fondamente, nou weet ons hoe belangrik is 'n fondament vir 'n huis. As 'n fondament sterk is, kan jy ongelooflik op hom bou. So hierdie bouwerk waaraan ons hier het, hierdie magtige planeet, as jy net na 'n berg kyk, jy probeer jy die gewig van hierdie berg voorstel. So dis die gebou wat hier gebou is. Hoe moet daai fondament lyk? Sê hierdie ou wat nou gister in sy huis net probeer 'n bietjie 50 cm slooitjie gemaak het vir die fondament om 'n hele huis op te bou. Hoe moet die fondament van hierdie berg lyk? Dink hy sommer nou net. Nou wat moet hy nou maar maak? Hy dink nou maar uit wat hy kan waarneem. Hierdie is nie ons wetenskap nie, dis die wetenskap van daai tyd. Die fondamente, sê hy, hierdie fondamente is so diep gelê, nie in 50 cm nie, hulle is in die see gelê. Nou weet nie eens hoe diep is die see nie. En dit is skrikwekkend hoe diep die see is. Hierdie mense het nie eens geweet nie. Ons weet en ons verstaan dit nie eens nie. Dink net hoe ongelooflike fondament is hierdie. Hy's fondasie wat in die see ingaan. Die fondamente, sê hy, is in die see gelê. Dis stewig gefestig in die waters. So nou sê hy, watter fenominale bouwerk is hierdie nie? Wat gaan als onder hierdie aarde aan? Ek het al die grappie vertel, en my grappies raak nou op, want ek hoef nie meer baie te vertel nie, maar ek het groot geword met 'n grappie oor die seentjie wat by die huis kom die dag en vir sy oupa sê, sy oupa glo die Bybel, wat sê als is die aarde is plat en is op fondasies en dan is goed op die fondasies gebou. En nou leer hulle in die skool van 'n ronde aarde en swaartekrag en goed, nou wil hy sy oupa se siel bietjie uittrek en hy sê oupa, sê net weer vir my, jy sê hierdie aarde is op pilare gegrondves. Oupa sê ja, groot sterk pilare. Hy sê oupa, wat is onder daai pilare? Hy sê onder daai pilare is daar nog groter, sterker pilare. Hy sê oupa, en onder daai pilare, hy sê nog groter, sterker pilare. En hy sê oupa, onder daai pilare, hy sê vandaar is dit net pilare, nou in jou mond. Ons verstaan dit nie, maar ons is oorweldig, dit is geweldig groot. Nou as ek net sommer, ek hoef nou nie eens diep te delf nie, net sommer, ek is so aangegryp deur die aarde. En hy praat nou van die gewig van die aarde. Die aarde vir interessantheid, nou dis syfers wat ons nie verstaan nie, maar is sy, die boonste deeltjie van die aarde, ek meen die diepste gat wat hulle gegrawe het, kon grou, 'n boorgat in die grond, die diepste ene naby Rusland, is omtrent 12, net oor 10 kilometer diep. Dis die diepste wat hulle kan gaan, hulle op geen manier dieper gaan nie. Nou as jy nou 12 kilometer in die aarde ingaan, dan gaan jy daarin diep hê. Wat is die deursnee van die aarde? Die deursnee van die aarde is 12.000 kilometer. As jy nou 12 kilometer ingegaan het jy 1/1000ste ingegaan. Dit beteken jy krap net so aan die oppervlak. Jy het nog glad nie in die aarde ingegaan nie. Hierdie geweldige magma wat uit die aarde opkom, wat jou plekke sien as hulle so uitkom, hulle is rooi, dis verskriklik indrukwekkend. Hulle kom van magmakamers af omtrent 10 kilometer diep, vlakker as wat daai gat is. Dis hier heel op die oppervlak. Wat gaan binne in hierdie aarde aan? 'n Ongelooflike aarde, die temperatuur, ons weet water kook 100 grade Celsius, die temperatuur in die kern van die aarde is 6000 grade Celsius, 6000 teenoor 100. Dis net dimensies wat ons nie kan verstaan nie. Die omtrek van die aarde is 40.000 kilometer. Nou as jy nou, net om 'n idee te gee van om by die kern van die aarde te kom, as jy nou net halfpad gaan, jy gaan nou net 6000 kilometer om by die aarde te kom. Hoe vinnig, ek weet, julle weet wat hulle boorgat geboor het, hoe stadig gaan 'n boorgat. Jy moet die lugdrukbore deesdae kan hulle dan so, weet nie hoeveel gaan hulle, 50 of wat meter 'n dag. Dus dan moet jy wikkel. En dan moet die grond nie te sleg wees nie. As jy nou 6000 kilometer wil ingaan, en jy sou
op 'n Boeing klim wat kan vlieg, is die spoed waarteen ons vlieg as ons Europa toe gaan of Amerika is 800 km/h. Jy so teen 800 km/h vlieg, gaan jy 8 ure lank vlieg, dan is jy halfpad, dan is jy in die middelpunt en dan gaan jy baie warm kry en dan as jy vinnig wil uitkom daar. Dis net van 'n omvang wat ons nooit kan verstaan nie. En so kan ek aangaan en aangaan. Ek het 'n boekie wat ek baie uitgepreek het toe ek vir die jeug gepreek het. 'n boek oor een klein fasetjie van Bill Bryson, The Body. Ek is gek oor hierdie boek. Wat net bietjie kyk na ons liggaam, hoe ongelooflik ons liggaam is, wat maar 'n fraksie is van die totale omvang. So hier is 'n stuk ongelooflike respek by hierdie psalmis, as hy by die aarde aankom en besef, hier is ons uit ons diepte uit. Ons verstaan hom glad nie, ons weet net, hy is ongelooflik wonderlik. Hy is so wonderlik dat baie mense die aarde aanbid. Hulle gaan sit in die natuur en daar word hulle stil en hulle word een met die natuur en hulle het ongelooflike ervarings. Nou ons was nou bevoorreg om 'n stukkie verder te beweeg, om nie die aarde te aanbid nie, jy het rede, hy is fenomenaal, maar om die maker van die aarde te respekteer en hom te aanbid. En daarom is daar 'n geweldige respek vir die aarde, want die aarde is die manier hoe die Here sy almag wys, en hoe die Here ons beïndruk, en vir ons sê, weet jy wat, julle is beïndruk met die aarde, dink net die maker van hierdie aarde. As jy nou dink die skepping is iets, dink net die skepper, wat het jy daarmee te doen? En nou is jy bevoorreg om met hom te kan konnekteer. Jy en hy kan met mekaar praat. Wie mag naby die teenwoordigheid van die Here kom? En dan nou hierdie verskriklik belangrike woorde. Die een wie se hande rein is en wie se hart suiwer is, wat alle bedrog vermy en wat geen vals eed aflê nie. Een van die grootste kenmerke van die skepping is dat hy deursigtig is. Hy het geen geheime nie. Hy het nie 'n probleem as jy dit ontdek nie. Hy wil elke ding wat jy ontdek, sê hy fantasties. So die Here het as dit ware dit gesê in Genesis 1. Ek maak hierdie geweldige ding en daarmee gee ek vir jou potensiaal en ek wil vir jou sê, gaan maak soos ek gemaak het in jou wêreld. Gaan skep, gaan maak mooi, gaan maak nuut, herskep, vat 'n stuk klip, haal die yster uit en maak 'n kar, maak 'n horlosie. En as jy dit doen, sê God, ongelooflik, fantasties. Dis waarvoor ek jou gemaak het. En daarom die aarde wil ontdek word. God het ons daarvoor gemaak. En as jy die aarde ontdek, dan is jy heeltyd vol energie en jy's lewend en jy is opgewonde oor die nuwe goed wat ek môre kan ontdek. As jy ophou ontdek, is jy besig om dood te gaan. En nou sê hy, wie mag in God se teenwoordigheid kom? Hy sê die ene wat suiwer van hart is, wat alle bedrog vermy en geen vals eed aflê nie. Die aarde het vaste reëls waarvolgens hy werk. Sulke reëls dat ons lewe daarop kan waag. Jy kan weet, as ek hier staan, sal hierdie ding nie onder my meegee nie. Ek weet dit vir 'n feit. Jy kan weet, as ek teen hierdie spoed beweeg, dan sal daai ding gebeur. Ek kan maar gaan, ek sal betyds daar wees of ek sal betyds weg wees voor die ding my tref. Dis ongelooflik die voorspelbaarheid van die wette, die akkuraatheid van die wette, die mooiheid van die wetenskapreëls wat op hierdie aarde is. En nou sê hy presies daai beginsels kom in Christene se lewe oor. Hy sê, wie sal God ontmoet? Hy sê hierdie ene, wat alle bedrog vermy, wat sy hart suiwer is, wat geen vals eed aflê nie. Eintlik een wat in harmonie is met dit wat ons in die skepping sien, soos hy hier sê. En daarom, wat God vir ons oor die skepping sê is, as jy hierdie skepping reg gebruik, het jy ongelooflike seën wat vir jou voorlê. Dis presies wat vers 5 sê, so iemand wat met hierdie respek met die skepping omgaan, wat eerlik is, wat met die reëls wat in die skepping is, die sosiale reëls wat ook uit die skepping voortkom, wat daai reëls volg, wat gaan met hom gebeur? Hierdie planeet gaan hom seën. As jy respek het vir die planeet en mooi werk met hom, dan is jy 'n gelukkige mens. Hy sê, want hy gaan van die Here seën ontvang. Die Here sal aan jou laat reg geskied. Het ons 'n idee, as jy reg werk met die planeet, as jy reg werk met water, en met die regstelsel, en met die mense wat hier is, en met die potensiaal wat daar is om 'n lewe te maak, uit die natuur, uit die plantasies, uit die ysterwerke, in die ingenieursgoed, met die bruggoed, as jy daai goed reg doen, eerlik is met dit, die regte goed doen, op die regte tyd doen, gaan hierdie planeet vir jou seën, jy gaan oordaat hê soos jy nie kan besef nie. Met die teendeel, as jy dit nie doen nie,
is jy besig om die toorn van God op jou te haal. As jy nie met geweldige respek met God se planeet werk nie. En daarom ons is in 'n deel van hierdie planeet, in ons dorp. En ons wat die Here liefhet weet, dat dit vir ons lekker is, as ons dorp mooi is. Nie net omdat ek hou van iets wat mooi is nie, maar ons begin dit te snap. Die Here hou daarvan. Die magtige koning wil inkom. Hierdie koning wat die oorwinnaar is, die betroubare God van altyd af. Dis sy plek hierdie, en hy wil trots wees daarop. Ons wil hom roep en sê, Here, kom, geniet dit. Ja, kyk hoe mooi is die strate, ons het dit vir u gedoen. En kyk hoe mooi werk die mense met mekaar, ons het dit vir u gedoen. Die mooiheid van ons omgewing word vir ons 'n geestelike belangrike beginsel. Dis 'n teken, dis 'n manier hoe ons godsdiens uitleef, wat ons met ons planeet en met ons dorp in ons geval maak. Ons kan nou niks doen aan Everest nie, maar ons kan iets doen aan die hoofstraat wat hier afgaan. En daarom sal ons in plaas van die meeste wat ons doen is maar kla, en ons het rede om te kla. Ek weet 'n slaggat maak my mal. Ek het gister weer agter 'n ou gery wat 'n papier by sy ruit uitgegooi het. Ek kou my stuurwiel van een kant af tot die ander een op. Ek word vir niks kwaad nie, maar ek kon nie glo hoeveel aggressie ek ervaar nie. En dan praat ons nie eens van as daar swak diens is nie. As jy 'n lisensie wil gaan uitneem, hemeltjie, daar's soveel makliker maniere as om te stry met 'n veiligheidswag wat nie eens verstaan wat hy moet doen nie, as jy net 'n eerlike vraag vra. As diens swak is. En ek dink, ek het nou eendag 'n ding by 'n vrou besigheid gedoen. Sy kyk my nie eens lag in my oë nie. Sy sit net so, sy doen al die goed op sy papier, sy gee dit net vir my aan. Sy sê, hey, wag. Dis God se wêreld hierdie. Ek is 'n mens. Ek hou van jou, ek wil in jou belang stel. Het jy nie 'n naam nie? Wie is jy? Dis God se planeet. So ons kan nie in hierdie planeet leef en maar net vrede maak met goed wat nie die magtige koning waardig is nie. En ons moet 'n besluit neem. En in plaas van, maar die beste wat ons kan doen is om nou maar te kla by ons vriende by die braaivleisvuur oor hoe sleg alles is en hoe vervalle alles is. Sê die Here, nee, julle kan beter doen. Hy het die aarde in chaos gekry en hy het hom geveg. Op geen punt mag 'n Christen sê, weet jy, ons gee nou boedel oor. Ons sien nie meer kans nie, voeter net voort. Ons gee nie meer om nie. Jy kan dit nooit sê nie. Die Here sal vir jou straf. Die seën wat jy uit sy planeet kry is gekoppel aan die kwaliteit wat in sy planeet aan die gang is. En daarom het ek dit goed gedink om 'n persoon wat regtig vir ons 'n voorbeeld is in die erns en die toewyding wat hy maak, in die hoë standaarde en die weerstand wat hy veg. Te sê, weet jy, kom vanaand 'n bietjie met ons en deel met ons opsies. Wat kan ons doen? Ons het nou al 'n bietjie gedoen. Ons het al 'n paar keer al gaan op 'n Sondag gaan papiere optel en dit was 'n ongelooflike ervaring. Elke keer wat ons dit doen, is ons lekker die parkie gaan skoonmaak of sulke goed. En ons kan basies mooi werk met mense. Daar's 'n paar goed ons kan doen. Maar wat kan ons doen? Ons sien nou maar net die nadele van as daar nie water is nie, as load shedding ons tref en as daar slaggate is. Wat 'n verskil kan ons maak in sekuriteit wat dit mag wees. So Rowan, dankie. Rowan Thor is ons is 'n geagte persoon by ons wat vir ons 'n goeie voorbeeld is. Kom deel 'n bietjie met ons. Wat kan ons doen om beheer te neem van ons omgewing en net slagoffers te wees nie? Ag, baie dankie Dominee. Ek sê vir die baie dankie. Ek waardeer hierdie tyd wat ek kan klaarmaak met die mense in ons dorp. As julle dit kan net verskoon, ek dink ek moet in my eie taal praat, dis Engels, dit sal beter wees en ek hoop julle mense sal dit verstaan. Wat die Dominee sê, die fondasie, the foundation of our town is our people. And the people in White River are one of the most unique type of people that I've ever met in my life. We have organizations like the Ratepayers Association, which has been fighting all in the little corner there for years and years and years and not getting anywhere. Then we got the Power of 8,000, which is 2 or 3 people that have got together and said, enough is enough. Let's take on this fight and let's do it ourselves. And that is what God wants me to do.
and all of us to do. He wants us to be part of solutions. And I'm finding that in the groups that I've got, on the groups, and I'm following all the groups in the town, I find that there's some negative people that criticize and want to know better, but they don't go down to the bottom to understand wat is die probleem. Wat is die probleem met die water? Wat is die probleem met die elektrisiteit? Wat is die probleem met die slaggate? Wat is die probleem? Die probleem is politiek. En ek wil julle mense nou sê, ek is die raadslid, ek is 'n DA raadslid. Ek was gekies in 2019 in Augustus. Die dag toe daardie transformer gebreek het. Die volgende dag is ek die raadslid. Nou moet ek dit hanteer. We've been fighting since then, even before that, to try and get the new transformer up. The person who holds the purse strings is the king. And the king, in our case, is the municipality. And the municipality is being run by greedy people, by people that don't have their heart in what they're doing. And I'm saying this as a councillor because I've seen it. I've seen it many, many times that you get appointed, you get power hungry, and then you just want to make money, and then you forget about the reason why you were there in the first place. You forget about what put you there. And it's the people that put you there. So your allegiance must be to the people. Your allegiance must be to your God. It's the same thing. If you look at what the Dominee has just said about the world, it is so true. Everything belongs to God, and we belong to God, and we must, wherever we are, must try and immortalize Him in everything we do. And that's what I'm trying to do. Ladies and gentlemen, I'm telling you that, let me just go back and let me look at the water thing so that you can understand the water. The water, we're not short of water in Mbombela. There's no shortage of water, and yet we've got no water in our taps. Why? The systems that have been applied over the years and years and years have been neglected. They've not concentrated on putting money in where it's necessary. They have now looked for votes, and they've gone to the rural areas, made concessions and promises and that, at the expense of those people that are paying. We paying here. And it's sad to say, but that is the truth. The water issue is an issue where we have three places where White River gets water. It gets its water from Nelspruit, from the Crocodile River. It gets water from Longmere Dam. Very little water. I think about 4 cubic meters or 4 million liters a day. And then we've got the Sand River, which is up in Brondal. Those are the three bronner that we get our water from. That all gets pumped in. The raw water needs to be treated. So that goes down to the water treatment plant in Tom Lawrence Street. In Tom Lawrence Street, it gets cleaned, and it gets flocculant. Now, the flocculant that they've just put in now, they have tried to save money by going for a cheaper flocculant, and that is what you can smell in your water. You can smell that flocculant in the water. It's not mess, it's not dirt, it's not poison. It's just a cheap type of flocculant which is feeding in with the chlorine. So you can feel your water. The brownness of the water, when you wash your dishes or you wash your clothes and your shirts go brown, the brownness is coming from every time, and you can see, if you drive around town, you'll see how many times we've had burst pipes all over town. In the last 2 years, we've had burst pipes all over the show. And what happened? They cut the pipe, they dig the hole, they cut the pipe. They don't dig it deep enough, and then when the water's still spilling out, all that muddy water goes into that pipe. And it ends up in our geysers. It ends up in the geyser, or it ends up in your tap, or it blocks your filters and so on. And so that is where the brown water's coming from. And then on top of that, the big reservoir, which is about as big as this church,
underground in extension 18. That thing is full at the bottom. They haven't cleaned it for so long. They've never ever washed it out because they've never had water enough to wash it out. So all that silt has gone on the ground. Now what's happened with the load shedding has caused the pumps not to work. So the little bit of water in the reservoir runs low. And when it gets to the bottom of the reservoir, then the water starts coming in again. It churns up all that brown, and that goes into the pipe, and that goes now to the people. And they all say, you know, the water is dirty, and this is it, and the council's doing this. The council, I must give them credit for one thing, that when this all started, this load shedding, we were load shed. You'll see that we were load shed so many hours, and then again we were shed again. So the mayor had a meeting with her team and and some of the councillors, the MMCs. They went and saw after the 3 councillors in White River, Freddie Robinson, myself, and Suzette from the ACDP. We had a direct meeting with Eskom in Nelspruit, and we said, listen, you can't do what you're doing. We have to have water. And if you load shed and you stop the pumps from pumping, we don't get any water. So they have come to a compromise that up until stage 4, White River will not be load shed. And you'll see that now. It doesn't matter what the schedules are saying. You'll see that we're not load shed up until stage 4. Anything above stage 4, we could be load shed, which means they're going to switch us on and off and on and off. So that's a problem. You'll see the electricity lines, which we now feed in Umshalozi, they're busy putting new lines in from the university all the way up the R40, and that is going to go and feed directly into Umshalozi. So Umshalozi is going to be cut completely away from our transformer. So we will be purely on our own transformer. So at the end of the day, we will have direct power run by ourselves. So at this moment in time, I think the council is trying their best, but they're also wasting a lot, and they're not doing what they're supposed to. They don't want advice. That's the problem in politics. In politics, there's no advice. Geen mense gee iemand anders advies nie. Net die boonste mense het al die advies. Dis 'n groot probleem. Dis 'n groot probleem. So in White River, what we've done is the people in White River, through the power of 8,000, we have now got together and said enough is enough. We are now going to clean our own parks. They go and clean their parks. They force in the council to do their job. And unfortunately, it looks as if that we are taking over from the council. But remember, we cannot be without the council. And they cannot be without us. So it's a two-way street. They've got to work with us, and we've got to work with them. No matter how much we don't like it, we have to work with them, because they are the people with the money. They're the people controlling the money. So I've just managed to get 19.9 million to do the package deal from the Sand River, so clean water goes into our reservoir. And in the next couple of months, you will see the water will start becoming very, very crystal clear. So that's 19.9 million, which we got back in the last year. Now they're going to spend another 19.4 million to upgrade the sewage works down the bottom. So that's going to be done. So we're going to have that done. So there's a positive. Then we've got all these, the departments. And my attitude is, I don't work with the mayor, and I don't work with the municipal manager, because they will listen to you, but it goes in and out the other ear. I rather go to Jobelani and Rich Boy, who's doing the work on the ground, and say, Jobelani, what do you need? Tell me what you need. Let me promote it through the council for you. And Freddie, myself, and Suzette are doing exactly that. We're dealing with those guys, and you will see a change in the town. You will see a change in the town. Although the overtime, for instance, you'll see people work on the weekends. Hulle werk oortyd. Hulle werk nie in die week nie, hulle werk in die naweke om oortyd te kry. En daar is geen beheer daar nie. Daar's geen beheer.
There's no management skills. Their supervisors are not supervising. Their managers are not managing. And that's where the problem is. It's up there that's the problem, not on the bottom. The people are telling their supervisors what they're going to do. I'm going to work on Saturday. I'm not going to work on Friday. So they work for 3 hours on Friday or Saturday or Friday or Thursday, and then Saturday they come and they do the job. Or they're not working from job cards. The jobs are not being done and controlled by job cards. And I'm saying to council, bring in job cards. Because if you've got job cards, then you can go back and say, on Thursday, you were given a job. It was not done. You signed for it. Why have you not? Hoekom het jy dit nie voltooi nie? And these are the management skills that we are facing as a council. So I'm very, very pleased that I've been able to give you some outview of what is happening. Dis 'n stryd. Dis nie maklik nie. Ek hardloop oral, elke dag hardloop ek na persone toe, na mense toe, na residents toe om hulle te help. And dis my diens. That's the reason why I'm councillor. So I enjoy my job, I enjoy my people, I enjoy my town, and I enjoy my religion and church. Thank you. Dank u. Is nie klaar nie. Ons moet vir julle bid. Dit is die een ding wat ons kan doen vir die omgewing. Ja, julle doen ongelooflike werk en dit is ongerieflik. Ek dink dit kan selfs gevaarlik wees tye. So jy kan vir ons sê waarvoor kan ons vir julle bid en ons hou van bid. Ons bid. Die ander ene is watter goed kan ons doen? Jy noem nou Power of 8000, kan ons by dit aansluit? Is dit hoe werk dit? Is daar ledegeld? Nee, daar's geen ledegeld vir Power of 8000. Power of 8000 is net 'n klein komitee wat hulle doen and then they call for donations. We've just got 36,000 rand to fix the generator. The generator at the bottom there, at the water treatment plant, has been there a long time, but they stole the batteries. They cut the batteries, they stole 2 batteries. Then they went and they smashed this unit, the changeover switch. That switch was 14,000 rand. When I got there, I said, why are you not using this generator when there's no power? There's no need for us not to have water in the pipes. If the generator's running and the power's running, why have we got no water in the pipes? To say, no, get that generator fixed. So they said, we haven't got money. So I went to the people and I said, to help us. Power of 8,000 said, don't worry, Rowan, we'll help you. They raised, I think the ratepayers gave 10,000 rand and a couple of other people gave a whole lot of money. So we then got hold of Truck Stop, a very, very nice private company in Rocky's Drift. They came in, they put new batteries in, they fixed the whole thing. Today, that generator will work when there's no power. But it's only a little bit of water coming into the reservoir. It's not the full amount that we require as the town. But it keeps the water coming in the pipes. So there's sections of the town that will have water. I want to ask Dominee if the community can pray for the Power of 8,000 and for the committee of the Ratepayers Association, so that the Lord can give them strength to persevere and not give up. We cannot give up. We must keep fighting for what is right. We must keep fighting for our town. We must stand together as a community in our town, and we must also pray that our community comes together as one. At the moment, it's not. It's a them and it's a us. And I would like to see that closed down. So then if we can get that them and us gone, we can then have a people that has the power to change the politics and change the attitudes. And maybe we can get hold of the purse strings and direct the purse strings to where it's needed. I'm not saying that we shouldn't help on the outlying areas, but give us a little bit back of what we are paying for. Give us something back. Over the last 10 years, White River has not got anything back. It's only now the 19.9 million has come in to say, listen, White River, here's your 19.9 million. Our vehicles are all broken. All the council vehicles are broken. They need renewing. All the tires are smooth. There's not one council vehicle on our road
which is roadworthy. Not one. Their tires are smooth, their discs are expired, and yet they come and tell us, listen, your vehicle is not roadworthy. But the council vehicles are all not roadworthy. Those are the things that we've got to highlight and bring to fore and say, guys, be reasonable. If you want us to behave like you want us to behave, then you behave like we want you to behave. So that's the alternative. So I'm asking if we can just get the community together. Let's pray that we can get the community together, that we can work together as one. And then use the power of the community to drive this ship of goodness. Dank u. Dan ek wil net hoor, is daar goed wat julle dalk voorstelle wat julle het of vrae wat ons wil vra, goed wat ons kan doen, wat julle dalk al gedoen het wat 'n verskil maak, dit van sekuriteit, security. Ek weet ons kerk het al die polisie se karre vir hulle gaan was en saam met hulle geëet. Ons jeug het 'n paar projekte al by die polisie gehad en hulle toilette skoon gemaak. Dankie Nick. Nou nog iets wat iemand wil vraag vra of voorstel. So ons sien dus ons kan wel iets doen. Ons hoef nie net slagoffers te wees nie. En ons word geroep om 'n verskil te maak. Vrouens baie dankie. Ek waardeer dit baie dankie. Dit's 'n onvoltooide gesprek. Ons sal nog lank na jou wil luister. Verskriklik dankie vir wat jy doen. Baie dankie. Dankie. Ja, staan net hier. Ek wil graag, kom ons bid vir hom. Staan net hier. Ons Hemelse Vader, dankie dat U vanaand so duidelik met ons kom praat en dat ons kan sien ons kan 'n verskil maak. Want U dit in ons lewens kom doen. En ons bid vir rou en hulle in die rol wat hulle speel, dat U vir hulle sal seën, kreatief sal maak, moed sal gee, dat U hulle sal beskerm en hulle sal gebruik. Ons bid dit in Jesus se naam. Amen. Dankie. Môre